daar sê, daar is ons stand hier so by die Gallagher Caravan SA Show. So kom kyk gerus na ons Moremi XLT. Al sy spesifikasies. Kyk gerus. Dan kom ons by die wa wat almal verwag. Die Moremi Max. Sy amptelike bekendstelling. Kom kyk gerus die naweek. En ons is hierso by Gallagher. Daar is ons Moremi Max. En dan het ons ook sommer hier op display Toyota Land Cruiser met 'n custom Moremi camper. Kom, maak gerus 'n draai, kyk of ons vir julle kan help om vir julle hele custom droom camper te kan bou. En dan einde maar nie ten laaste nie, het ons Moremi mini daktent. Kyk gerus hoe lyk hy. Klein, kompak en liggewig. So, as jy in die mark is vir 'n kleinerige, soliede dak, daktentjie, kom kyk. Die Moremi mini daktent.